Psalm 45. Psalm 45 is die psalm waaruit ons gaan lees, en ons gaan twee versies daar raak lees in Psalm 45, die 11ste en dan ook die 12ste versie van Psalm 45. Kyk daar die woorde daar sê: Hoor, o dogter, en kyk en neig u oor, en vergeet u volk en die huis van u vader. En as die koning u skoonheid begeer, want hy is u Heer, buig u dan voor hom neer. Net daar die twee tekste wat ons vanaand gaan saam lees. Het u opgelet na daar die 12ste versie wat sê: En as die koning u skoonheid begeer, buig u dan voor hom neer. Ek wil graag met u praat onder hierdie tema: kniel voor die koning. Dit is wat die psalmdigter hier geskryf het, dat ons voor hom moet kniel. Hy sê eintlik in daardie 11ste versie: vergeet u vorige lewe, vergeet alles wat voorheen vir u belangrik was, vergeet u volk, vergeet u vaderhuis, vergeet dit wat agter is. Julle het nou 'n nuwe koning, buig voor hom neer, kom kniel voor die koning. Jy sien, in die teenwoordigheid van 'n koning het dit so gewerk. Mense het nader gekom aan die koning, dan het hulle hulle hoofde gebuig en so nader na hom toe geloop. Dan sou hy sy scepter uitsteek of ons kon nader kom of nie. Hy sou wys, mag ons nader kom of nie. In die ou tyd het dit so gewerk dat wanneer dan die koning sê dit is reg, dan kan hulle eers hulle hoofde opgehef het en met hom gepraat het. En baie keer as die mense so nader aan die koning gekom het en hulle het 'n spesifieke behoefte in hulle hart gehad, miskien wou hulle gehad het die koning moes genade aan hulle bewys het, dan sou hulle so voor sy troon neergeval het, hulle sou sy voete gesoen het, hulle sou baie graag wou gehad het dat die koning genade aan hulle moes bewys. En dan buig hulle so in totale afhanklikheid van die koning neer. Hulle het voor die koning gebuig. Ons dink byvoorbeeld, wanneer dit gaan oor die gedagte van die afhanklikheid aan die koning se woord wat hy gaan spreek. Hulle is totaal op hom afhanklik. Hulle het sy genade nodig. Ons dink byvoorbeeld aan Salomo, die grote koning, wat daartoe hulle die pragtige tempel ingewy het, het hy op sy knie geval en sy arms uitgebrei en tot God gebid. Hy het gevra dat die Here oor hulle genadig sal wees. Hy het vir die Here gesê: "Hulle as volk gaan nou afhanklik wees van u." Grote koning Salomo het so homself en die volk afhanklik verklaar voor die Here. Jy sien, om te kniel uiterlik is om te wys hoe voel 'n mens innerlik. Deur te kniel wys 'n mens hoe 'n mens eintlik in 'n mens se hart voel, daardie nood, daardie behoefte in 'n mens se hart, want eintlik beteken dit niks om net fisies te buig nie. Dit gaan oor dit wat hier in die hart is. Dis wat saak maak. Soos Dawid vir ons skryf in Psalm 42, hy skryf 3 keer daar: Wat buig jy jou neer, o my siel, en is onrustig in my? Dan sê hy: My God, my siel buig om neer in my. Dan as hy hierdie psalm afsluit, dan sê hy in Psalm 42: Wat buig jy jou neer, o my siel, en wat is jy onrustig in my? Jy sien, dit gaan oor 'n mens se hart in die binneste, wat hom neerbuig voor die Here, wat hom neerbuig in afhanklikheid van die koning. En in hierdie gedeelte wat ons gelees het, kom die Here en hy skryf dat as hy ons skoonheid begeer,
Onthou, die Here vergelyk ons as sy kinders, as die bruid van Christus, as die dogter van Sion, skryf hy van haar as sy vrou. En hy sê, as die koning u skoonheid begeer, buig voor hom neer. En dit is die oproep wat die Here vandag aan elke een van ons hart kom lê, om innerlik te wys die nood van ons hart, dat God aan ons in hierdie dag genade kan bewys. Want hy steek die scepter van genade oor ons uit, en ons kan toenadering kry by hom. Hy nooi ons uit om dit te doen, en kom ons as groep vanaand, as gemeente, buig voor die koning van die konings, want hy is die enigste een wat iets in ons lewe kan doen. En ek weet dat die ou knie is nie meer dieselfde as wat het was toe u vir die onder 16 rugby spannetjie uitgedraf het, of toe u nog netbal gespeel het of hokkie gespeel het op die skool nie. So daarom is die kern nie om fisies altyd op 'n mens se knie neer te sak nie, maar dit gaan oor die hart van die mens. Dit gaan oor dit wat God in ons binneste sien. Is ons gebuig voor die Here? Lewe ons gebo in aanbidding voor die koning van die konings? Daarom is die eerste gedagte wat ek vir u wil noem oor die wenke wat ons in die Bybel vind om te kniel voor hom, is ons moet dit doen in aanbidding. Hoor wat sê Psalm 95 vers 6. Kom, laat ons aanbid en neerbuk. Laat ons kniel voor die Here wat ons gemaak het. Laat ons aanbid en neerbuk. Laat ons kniel voor die Here wat ons gemaak het. Baie keer wanneer ons voor die Here kom kniel, dan bring ons ons hele dag voor die troon van die Here. Baie keer dan sleep ons dadelijk ons behoeftes en gooi dit voor die aangesig van die Here uit. Baie keer dan kom kniel ons en pak net dadelijk af wat op ons hart is. Maar die Bybel wil vir ons leer om eerste te kniel in aanbidding voor sy troon, om hom groot te maak, om voordat ons dit alles uitstort voor sy troon, om eerst te kniel in respek vir hom. Want hy is die koning van die konings. Hy is die een wat getrou is tot in alle ewigheid. Hy is die een wat barmhartigheid aan duisende bewys wat hom lief het. Hy is die een wat goedertieren is, die een wat trou het van geslag tot geslag. Hy is die een wat genadiglik sy arms oor ons uitspreid. Hy is die een wat nie net liefdevol is nie, maar hy is liefde. Sy goedheid en sy guns is ontelbaar oor ons. Sy troon is hoog en verhewe bo elke ander menslike troon wat daar mag wees. Sy oë is soos vier fakkels waar daar geen onheil in kan kom nie. Sy heiligheid is soos geen ander op die aarde nie. Sy heiligheid deurboor elke daad van sonde. Sy heiligheid kan geen onreinheid nader laat kom nie. Sy hande is uitgebrei. Sy bors is sag. Sy oë is teenoor sy kinders liefdevol. Kniel voor die Here in aanbidding. Sing voor die Here 'n psalm en 'n lofgesang, want hy is waardig om aanbid te word. Hy is die een wat so groot is dat hy in sy liefde sy lewe gegee het vir ons, elke een van ons. Hy is aanbiddingswaardig. Al die lof en al die eer kom hom toe. Hy is waardig om te ontvang al die eer van ons harte. Dus wanneer ons met ons moddervoete in die paleis van die koning inkom,
Wanneer ons sy heilige paleise matte somtijds so vuil trap om in sy teenwoordigheid in te jaag en in te storm, is dit goed om nie te vergeet nie dat ons hom moet aanbid. Want wanneer ons dit doen, vriende, dan besef ons net weer op niet hoe groot hy is en hoe klein ons is. Dit is dan, wanneer ons weer achterkom, ons moet ons sondes voor hom bely, ons moet regmaak met hom, sodat hy ons weer op niet kan reinig in sy teenwoordigheid. Kniel, aanbid hom voor hom met lofgesange en gebed. Maar die tweede wat ek vir u wil noem, ons moet ook ernstig voor hom kniel. Hoor wat sê Markus 1 vers 40. En daar kom 'n melaatse na hom toe, wat hom smeek en voor hom op die knieë val en vir hom sê, as u wil, kan u my reinig. Hierdie melaatse man kom na die Here Jesus toe, daar in Markus 1, en hy val op sy knieë met die erns wat in sy hart is, en hy vra die Here, as u wil, want hy weet die Here kan, hy vra die Here, ek is ernstig oor hierdie saak, ek weet daar is by u niks onmoontlik nie, en daarom het ek hierdie behoefte, dat u my sal aanraak, ernstig, vat hy die Here, en hy smeek hom. Is vir hom ernstige saak. Ons kan verseker hieruit iets leer. Want baie keer voordat ons nog voor die Here kniel, dan het ons al die saak verloor. Is dit nie waar nie? Nog voordat ons ons knie buig voor ons koning, dan twyfel ons al in ons hart. Dan is ons nie seker, ag, julle weet ons bid nou dit, maar ons weet ook nie regtig of die Here ons gaan nou beantwoord nie. Ons het die geloof in ons hart om ernstig te wees nie. En dit is wat ons hier vanaand moet leer, om die erns in ons hart te hê, die geloof op hom gevestig, as hy wil, want ons weet hy kan, dat hy vir ons groot werk sal doen, dat ons nie nog twyfelagtig kom na die troon van die Here en wonder, ag, gaan die Here ons help of gaan hy ons nie help nie. Hy sê in sy woord, hy is ons helper. Ons moet het in die geloof aanneem. Daarom sê Hebreërs 11 vers 6, en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Die Here sê in sy woord, as ons maar die geloof van 'n mosterdsaad gehad het, dan sal ons vir die berge sê, berge, werp jou in die see en dit sal so gebeur. Die probleem is, ons verloor al nog voordat ons gaan bid het. Kom ons leer, want die Here sien ons harte. Hy weet met watter erns ons die Here soek. Is ons regtig behoeftig in ons hart? Doen ons dit uit gewoonte? Doen ons dit maar net omdat ons dink dit is die regte ding om te doen? Maar die Here sien ons hart vanaand. Hy weet watter behoefte, watter nood ons in ons binneste het. Hy sien die opregtheid van ons hart raak. Kom ons kniel voor ons koning met die erns in ons hart. Maar kom ons kniel ook voortdurend voor ons koning. U ken almal Daniël 6 vers 11, en net toe Daniël verneem dat die bevelskrif geskrywe was, het hy in sy huis gegaan, en hy het in sy bovertrek, bokamer vensters gehad, wat oop was, in die rigting van Jerusalem, en hy het 3 maal op 'n dag op sy knieë geval en gebid, op sy knieë geval en gebid en lofprysinge uitgespreek voor sy God, en hoor hierso, net soos hy tevore gedoen het. Voortdurend was hierdie man op sy knieë gewees. Ons het gisteraand behandel dat Paulus die Here
3 maal gesoek het oor die doring in sy vlees. David het ons ook die tekstvers aangehaal in Psalm 55, waar hy sê, saans en smorens en smiddags. Hierdie manne het voortdurend die Here se troon gesoek. Hulle het voortdurend hulle knie voor die koning gebuig. Daniël word genoem die geliefde man in Daniël 10. David word genoem die man na aan die hart van God. Dit is wat hierdie manne gedoen het, omdat hulle voortdurend nooit opgehou het nie, om die knie voor die Here te buig. Dit was al vir hulle 'n tweede natuur. Die groot ding van dit wat hulle gedoen het, vriende, wat baie keer van ons as kinders van die Here verskil, is hulle het nie net voor die troon van die Here gebuig en ingestorm wanneer hulle 'n nood het nie. Hulle het nie net ingehardloop wanneer daar skielik 'n behoefte is nie, soos wat baie van ons mos doen. Ons gebruik die Here mos as 'n spaarwiel. Dan buig ons ons knie, dan roep ons tot die hemele. Maar hierdie mense het dit voortdurend gedoen. Hulle was in 'n lewenspatroon om die aangesig van die Here te soek. Hulle harte was elke oomblik van die dag gebuig voor die koning van die konings. En dit is vir ons ook moontlik. Dit is prakties moontlik in die dag waarin ons lewe om dit te doen. Ons kan elke dag deur die keuses wat ons doen, ons eie lewe en ons eie wil buig voor die van die koning. Ons kan elke dag in die keuses wat ons maak op hom steun vir sy insig en nie op ons eie nie. Ons kan deur ons keuses aan die Here bewys dat ons ons knie voor hom buig. Here, nie ons wil nie, maar U wil. Ons kan elke dag ons knie voor hom buig deur in kontak met hom te wees, met hom te wandel. Daar word vertel van Dr. Andrew Murray, en ek is seker daarvan u het al gehoor, van die dag toe hy daar oor die stowwerige paaie van Woester geloop het en hy so in die middel van die pad tot stilstaan gekom het en iemand van ver af hom dopgehou het. En ewe skielik het Dr. Andrew Murray weer geloop en hierdie persoon het toe nader aan hom geloop en vir hom gevra, Dr. Andrew, is alles reg? Is daar nie iets fout nie? Toe kon hy met vrymoedigheid vir hom sê, alles is nou weer reg, want daar was 'n oomblik toe ek kontak met God verloor het, toe ek nie aan hom gedink het nie, en hy het dit weer op die oomblik reg gemaak. Dit is prakties vir ons moontlik om oral waar ons gaan hom saam met ons te neem, om met die Gees van God te wandel, om te loop waar hy ons lei, om in te gaan waar hy sal ingaan en nie in te gaan waar hy nie sal nie, om nie te luister waarna hy nie sal luister nie, om nie die woorde te gebruik wat hy nie sal gebruik nie, om nie die gedagtes te dink wat ons koning nie sal dink nie. Prakties, dis vir ons moontlik om voortdurend elke dag die knie voor ons koning te buig. Om elke dag aan die Here te bewys, ons aanbid nie onsself en ons eie wil en ons eie genot en ons eie plesiere nie, maar ons stel dit ondergeskik aan hom, voortdurend voor die troon van die Here. Maar ek wil ook vir u noem dat ons vergewensgesind moet kniel. Oor wat sê Handelinge 7 vers 60. Terwyl Stefanus gepreek het en hy het op sy knieë neergeval en met 'n groot stem uitgeroep, Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. En met die woorde het hy ontslaap. Met hierdie woorde het hy dood gegaan. Here, reken hulle die sonde nie toe nie. Hy het op sy knieë vergewensgesind geval. Probeer gou by uself dink die slegste en die lelikste wat iemand u nog ooit hanteer het. Probeer dink aan daardie keer toe u lelik hanteer is.
en hoe kwaad u was. Vergelijk dit dan met Stefanus. Die man, terwijl die rotsklippe van die Midde-Ooste hom tref, terwijl dit sy lyf knie is, terwijl dit sy skedel tref, terwijl die bloed uit sy lichaam uitvloei van die geweldige klippe wat hom tref, val hy op sy knie en hy bid tot die Here: Vader, reken hulle die sonde nie toe nie. Vergewensgesind op sy knie. Baie keer mis ons die vreugde van die Here. Ons mis gebedsbeantwoording, omdat daar wrokke in ons hart is, omdat daar onvergewensgesindheid is. Die Here se hande sal toewees vir ons gemeente, vir ons gebede wat ons tot sy troon roep, as daar onvergewensgesindheid in ons hart is. Ons het nodig om klaar te kry met die wrokke wat in ons hart kan wees teenoor ander. Ons lees bijvoorbeeld in die Ou Testament dat as iemand 'n offer wou bring na die altaar van die Here, en daar is iets tussen hom en 'n broer of 'n suster, dan kon hy maar sy offer gelos het. Hy moes eers gaan regmaak het oor dit wat nie reg is nie. Dan kon hy weer sy offer gaan neem het en dit gaan offer het. En net so met ons, as daar iets is in ons leven wat nie reg is nie, dan moet ons het reg maak. Ons moet voor ons koning buig en ons skuldenaars vergewe soos wat hy ons vergewe. Ons kan nie maak soos daar die gelykenis in die Bybel waar die koning die skuld, die persoon wat hom skuld teenoor hom gehad het, vergewe het, en toe hoor hy later, maar daardie persoon het 'n ander een in die keel gaan gryp oor dit wat hy vir hom skuld. Ons kan nie dit doen nie. Die Here sal ons gebede nie hoor nie. Ons kan maar van ons knie af opstaan. Ons kan maar ophou bid as ons ander nie wil vergewe soos God ons vergewe nie. Dit is onmoontlik om daar in die troonkamers, in die heilige, die voorpaleise van God in te beweeg, terwyl ons 'n wrok of onvergewensgesindheid in ons hart het, en dan vir genade uit te roep voor God, maar ons is nie eers bereid om ander te vergewe nie. Dit gaan nie help nie. Ons moet kniel, vergewensgesind. Maar die laaste wat ek ook vir u wil noem, is ons moet ook in onderdanigheid kniel. Hoor wat sê Lukas 22 vers 41, die voorbeeld van alle voorbeelde, ons koning Jesus self. Lukas 22 vers 41 sê, en hy het hom van hulle afgesonder, omtrent so ver as 'n mens met 'n klip kan gooi, en neergekniel en gebid. Hy het homself verneder in die tuin van Getsemane. Hy het gebid, hy het gekniel voor sy Vader in alle onderdanigheid. Hy was bereid in sy hart om af te sien van alles wat miskien in sy hart sou wees, en hy het gesê: Vader, laat hierdie beker by my verbygaan. Nogtans, nie my wil nie, nogtans is ek onderdanig aan u, nogtans sal ek die antwoord aanvaar wat u my gee. Al sê u vir my, my genade is vir jou genoeg, dan aanvaar ek dit. Al sê u vir my, ek vat die beker van jou weg, dan aanvaar ek dit. Al sê u vir my, jy moet die beker gaan ledig aan die kruis, jy moet sterwe my seun, dan aanvaar ek dit. Maak nie saak wat die antwoord van God die Vader aan sy seun sou wees nie. In alle onderdanigheid het hy die knie gebuig. En ons kan gerus ons koning se voorbeeld volg en die knie buig in onderdanigheid. Here, in hierdie jaar sien ek af van dit wat ek wil, en ek lê dit aan u voete, en ek wil graag hê wat u wil hê.
in gehoorzaamheid aan die stem van die Heere, as sy antwoord kom om te doen, om te buig, om neer te sak voor ons koning se voete. Dit is wat ons vanaand moet leer, om te kniel voor die Heere. Ons kan inkom, die Heere nooi ons uit, hy wil graag hê ons moet tot sy troon nader, hy sê, ons mag voor geen ander God die knie buig nie, hy sê, ons moet het voor hom doen, hy nooi ons so uit, maar kom ons vergeet nie, om dit in aanbidding te doen nie, kom ons vergeet nie wie hy is nie, kom ons onthou wie hy is, en ons aanbid hom in heilige gewaad, dit is wat die woordjie aanbid beteken, dit beteken om vorentoe te buig, in ootmoed, en in nederigheid, kom ons vergeet dit nie, kom ons dink in alle erns, kom ons hef ons geloof op na God, want sonder die geloof is dit onmoontlik om hom te behaag. Kom ons doen dit voortdurend. Kom ons herinner die Heere elke dag, oggend, middag en aand aan die beloftes in die woord. Kom ons doen dit nie net in slegte tye nie. Kom ons doen dit in goeie tye. Voortdurend voor die Heere. Kom ons vergewe ander sodat hy ook ons kan vergewe en ons doen dit in alle onderdanigheid aan sy wil. Maak nie saak vir die Heere sy antwoord is nie, ons aanvaar dit, want hy is die een wat die toekoms ken, hy is die een wat weet wat beter is vir ons, hy is die een wat weet wat morgen gaan gebeur, daarom is dit beter om te aanvaar wat hy sê. Dit is dwaas om nie te aanvaar wat hy sê nie, want hy ken die dag van morgen. Hy weet wat is goed vir ons, hy ken ons beter as onsself, somtijds dink ons, ons weet wat is reg, sê die Bybel vir ons, bedrieglik is die hart bo alle dinge, hy ken beter vir ons, ons kan onsself onderwerp, aan sy wil, aan sy raad, en aan sy leiding, kom ons doen dit ook so, tot eer van die Heere, kom ons bid saam. Dierbare Vader, wanneer ons in hierdie aand voor u troon kom kniel, dan sak ons in mekaar, al is dit nie fisies nie, Heere, maar dit is innerlik, het ons een nood en een behoefte aan u self. Want Heere, daar is niemand soos u nie. Ons wil nie ons gebede na een wereldse troon rig nie. Ons wil het na u toe rig, want u is groot en gedig. Daar is niemand soos u nie, ons koning. U is die blink more ster, die skoonroos van Saron, die lelie van die dale. En daarom kom ons na u toe, want u is ons sterke verlosser, ons ewige vader, ons vredevors, ons koning, en aan u kom toe al die lof en al die aanbidding van ons harte. Ons is afhanklik van u in hierdie dag. Ons wil vir u vra, Hemelse Vader, Koning Jesus, dat u genadiglik met oë van genade oor ons gemeente sal kyk. Dat u hierdie gemeente se gebede sal verhoor, dat het mag opklim tot in u oor, dat het mag afsak tot in u hart, en dat u arm in beweging mag kom, dat u goeie guns en gedagtes van heil en nie van onheil sal koester oor ons gemeente. Dankie dat ons in alle afhanklikheid op u woord kan staatmaak, want u is nie 'n mens om iets te sê en dit nie waar te maak, of iets te spreek en dit nie uit te voer nie. Daarom weet ons dat u wakker is oor u woord om dit so te doen. Dankie Hemelse Vader dat ons hierdie gebede tot u kan nader, en die gebede wat ons nou hierna ook gaan bid, wil ons vra dat u dit sal verhoor in die lieflike naam van ons koning, die hoorder van gebed. Amen. Wat rijke heerlijkheid, ons wil Jezus, die koning alle bewijs. Majesteit, hemelse heerlijkheid, straal van zijn troon, tot waar ons woord, ons behoor.
Die klank nie te hard nie, sy reg. Baie dankie. Waarom ons hier is, ons hart oorgegee aan die Here. Twyfel bring ek Jesus, hy sal sy belofte hou. Nimmer sal hy my beskaam nie, op sy woord kan ek vertrou. Al my twyfel bring ek Jesus, hy sal sy belofte hou. Nimmer sal hy my
wat mij reinigt door zijn bloed. Hij bewaart mij rein en heilig door zijn geest in mij gevoed. Slechts vertrouwen op vertrouwen, slechts vertrouwen op zijn woord. Slechts vertrouwen op vertrouwen, slechts vertrouwen op zijn woord. Al mijn kwellen ben ik Jezus, hij schiet mij volkomen rust. O, die donker wolken samenpak, niks kan ooit zijn liefde blus. Slechts vertrouwen, vol vertrouwen, slechts vertrouwen op zijn woord. Slechts vertrouwen, vol vertrouwen, slechts vertrouwen op zijn woord. Levende